jy sê jou Bybel gebring het, dat jy saam met my sal lees in Openbaring hoofstuk 3. En ons gaan net eers daai enkele verse lees, dis nou hoofstuk 3 vers 1 tot en met vers 6, net eers die eerste 6 verse. En skryf aan die engel van die gemeente in Sardes. Dit sê hy wat die 7 geeste van God en die 7 sterre het. Ek ken jou werke, dat jy die naam het dat jy leef en jy is dood. Wees wakker en versterk die wat oorbly, wat op die punt staan om te sterwe, want ek het jou werke nie volkome voor God gevind nie. Onthou dan hoe jy dit ontvang en gehoor het en bewaar dit en bekeer jou. As jy dan nie wakker word nie, sal ek op jou afkom soos 'n dief. Jy sal nie weet in watte uur ek op jou afkom nie. Maar jy het enkele persone ook in Sardes, wat hulle klere nie besoedel het nie. En hulle sal saam met my in wit klere wandel, omdat hulle dit waardig is. Wie oorwin, sal beklee word met wit klere. En ek sal sy naam nooit uitwis uit die boek van die lewe nie. En ek sal sy naam bely voor my Vader en voor sy engele. Wie 'n oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeentes sê. Dis baie aangrypend dat die gemeente van Sardes, wanneer hulle hoor wie hierdie seun van God is, hierdie seun van die mens is, hierdie Jesus is wat met hulle spreek, dat sy inleidende woorde vir die gemeente is, dit sê hy wat die 7 geeste van God en die 7 ster het. Nou, as jy net 'n bietjie moeite doen, en jy gaan kyk net na Openbaring 1, 2 en 3, sal het vir jou verrassend wees om te weet, jy lees van 7 gemeentes, 7 geeste, 7 kandelaars, 7 sterre, en dan 7 maal die stelling, ek is die eerste, die laaste, die lewende, die een wat dood was, die een wat leef, ek wat die sleutels het van die dood en van die doderyk, en dan ook die 7 verskynings van Christus, soos wat ons gesien het in Openbaring 2 en 3, 7 gemeentes, 7 verskynings, en dan ook 7 maal lees jy, ek ken jou werke, en 7 maal sal jy lees, wie 'n oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeentes sê, en dan is daar ook 7 beloftes, aan elke gemeente is daar 'n belofte, so, dis wanneer jy na gaan kyk, is jy absoluut oorweldig, deur die getal 7, dis omdat 7 is die intrinsieke getal van volmaaktheid, en so wat die Here doen is, dit is sy handtekening, getalle is Godse handtekening in die Bybel, en ek sal by die volgende geleentheid, bietjie met jou praat, en heel waarskynlik volgende week, of die week daarna, wil ek graag met jou praat oor getalle in die Bybel, wanneer ek dit as 'n inleiding hanteer by een van die hoofstukke. Maar vir nou, kom ons kyk na die gemeente in Sardes. Nou, onthou, jy kan nie die draad van die storie verloor. Daar was 7 bestaande gemeentes in Klein-Asië. Ons ken dit eintlik vandag hoofsaaklik as Turkye, binne in Turkye. In die geografiese grense van Turkye kan ons dit so stel. Daai 7 gemeentes was 7 bestaande gemeentes in die dag van Johannes. Onthou dit. Maar, daar was baie meer, was oor 100 gemeentes. Hoekom kies die Here 7? Omdat hy 'n woord, wat oor spesifiek 'n woord van die Here, wat oor al die tydgrense heen oor die geskiedenis sal uitspeel in sy kerk op aarde. Daai 7 gemeentes, elke gemeente opeenvolgend, sou ook 'n tydperk in die geskiedenis absoluut vir ons teken. Ons sal duidelik kan sien die kenmerke van daai gemeente wat uitspeel en die een volg op die ander, terwyl die laaste gemeente op aarde wat die groot karaktertrek gaan wees, is die gemeente van Laodicea. En ons bevind ons tans in daai tydperk wat die laaste gemeente is voor die koms van die Here. Maar dit alles in ag genome beteken dit, daar's baie dinge wat vir daai gemeente gesê is en wat deur al die eeue uitspeel, maar dan moet jy ook in gedagte hou dat elke gemeente se kandelaar op sy eie. Dit beteken dit is baie moontlik dat jy kan vandag 'n gemeente in die wêreld hê. Onthou, dit is die groot karaktertrek wêreldwyd van die kerk van Jesus Christus wanneer hy 'n gemeente aanspreek.
Maar in hierdie geval moet je ook onthou, dit is baie moontlik, dat je kan een gemeente van Sardes het, terwijl je een gemeente van Laodicea, net soos wat het gebeur het in die dag van Johannes. So jy kan bijvoorbeeld in een dorp of in een stad of in een streek of in een land, jy kan bijvoorbeeld in een land soos China, kan jy een vervolgde kerk hee, of soos in Eritrea, of in Djibouti, of zelfs in Mauritanië, waar die kerk van Jezus, of in een plek soos Syrië, of in Iran, of in Irak, of sekere plek in die wereld, waar een kerk werkelijk tot die uiterste toe vervolg word. Terwijl in andere dele van die wereld, blom die kerk van die Here, omdat die kerk om geografisch op een plek bevind, en dan die gemeentes, wat hulle het van die Here afvallig geword, en die afvallige gemeentes word ook aangespreek deur die Here. So ons het al hierdie permutasies en verskillende uitspeel rondom die gemeentes. Wat ons hier sien is, die vijfde, die zesde en die zevende gemeente in die boek Openbaring hoofstuk 2. Sardes het ongelukkig die volgende onderscheidende en element, kwaliteit, en dit is dat Jezus spreek om aan als die dooie gemeente. Dit is niet vlijend. Dit zal glad niet vlijend wees als jij in een gemeente aanbid en Jezus sê jij aanbid in een dooie gemeente. En dus dit val eigenlijk baie vreemd op een mense oor, dat die Here dit eigenlijk van sy eie kerk sê, want hy sê van hulle, ek ken jou werke, dat jy die naam het, dat jy leef, en jy is dood. Mense praat van jou als die gemeente wat leef, ek sê vir jou, jy is dood. Het kan natuurlijk het een ding beteken, die Here praat van een geestelike dood wat daar heers in die gemeente. Je ziet, gemeentes, kerke, bestaan uit mensheid. Nie baksteen, cement, lichte en mat en een vloer. Dit is een kerkgebouw. Maar die lichaam van Christus bestaan uit mense. Wedergebore mense wat aan die Here behoort. Dit is sy kerk, dit is mense. En mense sy sondige natuur verander nie, tensy daar wedergeboorte plaasvind. As wedergeboorte nie plaasgevind het, is die sondige natuur nog steeds daar in die hart, in die voorgrond. Maar, deur die gees van die Here kan die Here mens krag gee om sonde te oorwin, wanneer jy deur die gees van God, wanneer die inwoning van die gees van God in jou hart plaasvind. So hier praat die een, wat die sewe geeste het, en die geest is die een wat leven bring. So, hy wat die sewe geest het, sê vir die gemeente, jy is dood. In ander woorde, waar is my geest in jou midde? Dis die vraag. Die een wat die sewe geest het, sê, daar is die geest in jou midde nie. Dit ontbreek. Die een wat die geest het, en hy sê vir hierdie gemeente, jy die naam dat jy leef, jy is dood. So, dis baie onvleiend, baie onvleiende beskrywing van hierdie spesifieke gemeente. In ander woorde, hier is een gemeente sonder geestelike krag. Precies wat het is. Het is een bestaande gemeente, maar as geen geestelike krag binnen in die gemeente. So, dit is moontlik dat die gemeente kan bestaan sonder geestelike krag. En natuurlijk ook so'n gemeente wat die beeld aangeneem het. Nogal, die stad Sardes was op een stadium ook maar net een skaduwee van dit wat het was. Dat is die naam dat het leef, maar die feit dat Jezus so'n openbaring van homself het, wanneer hy in die gemeente verskyn, beteken, hy sê ook iets van homself, net soos wat jy sal sien, doen een bykie moeite, dan gaan kyk jy na die inleidende sin van elkeen van die sewe gemeentes, dan sien jy elke keer sewe verskillende karaktertrekke of beskrywings van Jezus. Moenie die oog verloor nie, al sewe gryp terug allemaal van hulle, na Openbaring 1. As jy Openbaring 1 baie noukeurig lees, sal jy tot jou verrassing ontdek, maar dit wat jy daar lees, word later geteleskopeer op een van die gemeentes. So dit gaan die mense verstand te boven, dat die woord van God so harmonieus in mekaar geweef is. Is dat dit wat jy sien van Jesus Openbaring 1, sien jy uitspeel in al sewe gemeentes. Ongelooflik. En dit is precies wat ons dan nou ook so sien in die woord van die Here. So, die feit dat daar geen geestelikheid is nie, beteken, daar is een gebrek aan geestvervuldheid in die gemeente van Sardes. Dit is die dooie kerk. Ons weet ook wat die tydperk die kerk uitspeel, na
daar in die jaren 1500 tot 1755 na Christus, waar het maar net een formalistische kerk was in die wereld. Enig iemand wat die geschiedenis bestudeer, zal het dan ook zo vinden. So hier weet ons dat het net die geest wat kan leven gee aan een gemeente. Niks anders nie. Die Heilige Geest is die leven. En dit is waar aan hierdie gemeente Sardes behoefte het aan die geest van God. Daar is absoluut een gebrek aan. En dan wil ek dan ook bij die geleentheid sê dat mensgemaakte programma vervang nie die Heilige Geest. Jy kan enig iets doen om een show op te zetten, om een vermakelijkheidssituatie te skep in een gemeente. Mensen gaan ziek en sat word van vermakelijkheid. Dit bevredig die vlees en die mens net voor een ruk en dan is daar diep behoefte naar die Heerse teenwoordigheid. So prominent dat jy net niet meer dit kan staan. En hierso het ons een geweldige probleem hier, want net die geest bring leven. Mensgemaakte programma kan niet die leven van die geest van God in een gemeente brengen. En die feit dat jy sien in vers 1, hy sê, die een wat die sewe geeste het, en die een wat die sewe sterre het, en jy sal in hoofstuk 1 ontdek het, dat die sewe sterre is die boodskappers, want hy sê die engele van die sewe gemeentes, nou die engel is die boodskapper, want die woord engel is boodskapper, in ander woorde, die senior pastoor, die hoofpastoor, skryf die brief aan die hoofpastoor, stuur die brief aan die hoofpastoor van die gemeente. So hier kan ons baie duidelijk sien, dat Jezus sê, dit is waar, ek het my herders allemaal in my hand. Ek kan met hulle doen wat ek wil. En sy veroordeling van Sardes is, jy is dood. So vriende, een gemeente wat een indruk skep, jy die naam dat jy lewe, maar in realiteit, na buiten een goeie reputatie uitleef, jy het die naam dat jy lewe. Die mensen sê, oh, jy moet die kerk gaan besoek, jy moet soon toe gaan, jy moet bykie gaan kyk wat gaan by die gemeente aan. Maar Jezus sê, hulle is binne geestelik dood. Hy sê, jy het die naam dat jy lewe, jy het die reputatie, na buiten, maar na binnen, dit is nou spirit. Geest is nie daar nie. Dis een groot probleem. So hierdie gemeente, daar sê nie een antwoord vir dit, en dit is dat hierdie gemeente is vastgevang in sonde. Absoluut. As jy die name dat jy leef na buiten, maar binnenkant is jy geestelik dood, dan beteken dat ze algehele gebrek aan gemeenskap met die Here Jesus Christus deur hierdie gemeente en in hierdie gemeente met die levende Here van sy kerk. Dat beteken dan ook dat hierdie kerk het sy rituele, hy het sy vorms, o ja, hy het die kleed van godsaligheid, hy het die naam dat hy lewe, het lyk so, alles lyk reg, maar het die kracht daarvan verloor. Geest is nie daar. En so sal ons ook sien, deur die eeuwe heen, het Sardes eintlik 'n staatskerk geword. Dit is 'n instelling. Dit is 'n instelling. As jy die kerk institutionaliseer, beteken dit niks. Om 'n klomp mense by mekaar te kry en te sê, hulle is die kerk en die geest is nie daar nie, beteken niks. 'N kerk bestaan nie uit sondaars uit nie. 'N kerk bestaan uit geredde mense. Mense wat wedergebore is. Mense wat die geest van God in hulle het. En nou het Jesus 'n vermaning vir die kerk. Hy sê, wees wakker. Jy moet wakker word. En versterk die wat oorbly, want ek het jou werke nie volkome voor God gevind nie. Jy moet wakker word, sê die Here vir Sardes. Jou werke is nie volkome nie, in ander woorde, jy moet terugkeer om te doen wat die regte ding was wat jy altyd gedoen het. Ek vind dit nie by jou nie, en daar moet by jou 'n terugkeer wees, na geestelike lewe en na die woord, en so sy waarskuwing is, en nou sê ook, onthou, ek kan op jou afkom soos 'n dief in die nag. My vriende, dit spreek van onverwags. Jy gaan 'n verrassing kry. Ek gaan kom wanneer jy dit nie verwag nie. Baie duidelik. So hierdie gemeente hoor dat ek gaan op jou afkom wanneer jy dit nie verwag nie. En verseker sal 'n gemeente wat 'n gesonde geestelike lewe het, gereed wees wanneer Jesus kom. Maar as daar nie geestelike gereedheid en geestelike paraatheid is nie, dan gaan daar 'n geweldige probleem wees, want dan gaan so gemeente onkant betrap.
Die indruk wat dus gelaat word by die gemeente van, ook in Sardes, is dat die gemeentelede is nie agressief aan hulle getuienis uitlewing na buiten nie. Die gemeente is nie die lig, is nie die kandelaar wat in die wêreld skyn nie. Want onthou, elke gemeente, in Openbaring het ons gesien, elke gemeente is soos 'n kandelaar wat skyn. Dit beteken, ons is in die wêreld skynende ligte. Die gemeente is 'n skynende lig om die evangelie van Jesus te verlig in die wêreld. So die gemeente is ligdraers. En gemeentelede is mense wat die lig van God in hulle het. As daar 'n gebrek is aan 'n lig wat skyn van die heerlikheid van die evangelie van Jesus Christus, want die lig wat in ons is, is die evangelie. Dat Jesus die Seun van God in ons lewe, dat ons het die Gees van God in ons, en ons het saam met hom gesterwe, ons het saam met hom begrawe, ons het saam met hom in die doodheid opgestaan, in ander woorde, ons het geïdentificeer met alles met die Here Jesus, ons leef Jesus na buite. As jy dit nie doen nie, dan is daar 'n groot probleem. En so, dan beteken dat op een of ander manier het die vijand dit reg gekry om die kerk van Jesus stil te maak. So, moet ek ook nou by sê, die gemeente van Jesus Christus is nie 'n organisasie nie, maar 'n organisme. Ons is nie 'n Christelike organisasie nie. Daar is baie daar buite, wat jy kan gaan aan behoort. Dis nie wat ons doen nie. Ons behoort aan 'n lewende en ons is deel van 'n lewende organisme. Dit beteken die kerk van Jesus Christus is 'n lewende entiteit. In ander woorde, dit lewe. Dan sê kom hulle geblaas het in Johannes 20 en hy sê ontvang die Heilige Gees. En hy het Zoa, net soos wat God in Genesis 2 en Adam se neusgate die asem van die lewe geblaas het en hy het 'n lewende siel geword. So blaas Jesus op sy disippels en hulle word 'n lewende organisme. In ander woorde, die kerk van Jesus leef. Dis nie dood nie. So mense wat wedergebore is wat die Gees van God in hulle leef, hulle is deel van Corpus Christi, die liggaam van Christus. Die liggaam van Christus is nie dood nie, maar het leef. So die lewe met die lewe van Christus. En dan moet ek ook by sê, dit beteken dat die gemeente is nie 'n country club nie. Die gemeente is ook nie 'n vermaaklikheidsbesigheid konsert nie. Ons is nie besig om mense te vermaak nie. Inteendeel, as jy wil vermaak word, die laaste plek waar jy gaan is 'n kerk. In die kerk het jy 'n verhouding met die Here Jesus Christus. Jy is nie daar om vermaak te word nie en uit te stap en te sê, maar oh, ek het 'n lekker tyd gehad nie. Die laaste ding waaroor dit gaan is of het jy 'n lekker tyd gehad. Dit is, het jy 'n ontmoeting met die Here Jesus gehad? Het jy ervaring van God se teenwoordigheid gehad? Dis waaroor dit gaan in die kerk van Jesus. Het jy ontmoeting met die Here Jesus gehad? Het jy fellowship, koinonia met Jesus Christus gehad? En hierdie gemeente wat oorgegee was, wat maar net hierdie die kleed van godsaligheid gehad het, die Here het met hulle baie groot probleem. En hy sê ook vir hulle, jy het enkele persone wat hulle klere nie besoedel het nie. En ek sê nou vir jou, hulle sal saam met my wandel. Ah, hier is 'n belofte. Hy sê vir die gemeente, die mense wat hulle lewe skoon gehou het, sal saam met my wandel. As jy jou lewe reinig en heilig deur die Gees, en toelaat dat ek dit doen, dan sal jy saam met my wandel. En hulle sal in wit klere wandel, omdat hulle dit waardig is. So Jesus sê, as jy saam met my wil loop, as jy saam met my wil stap, as jy saam met my wil wandel in die hemelse strate, as jy saam met my die paradys wil loop, as jy saam met my op die aarde wil loop, moet jy beklee word met 'n wit kleed. En ons weet uit Openbaring 7 en veral uit Openbaring 19, dat 'n wit kleed spreek van die dade van die regverdiges. Rein, heilig, wat die dade is van die regverdiges. In ander woorde, jou werke, hoe jy lewe, bepaal die kleur van jou kleed. Of het bevlek is, en of dit skoon en rein is. En so wat Jesus sê, is dat jy sal met wit klere bekleed word, omdat hulle dit waardig is. Ek en jy is nie waardig voor God in ons eie krag.
Maar as ons deur die gees lewe, dan lewe ons 'n gereinigde lewe, 'n geheiligde lewe, 'n geregverdigde lewe en dan is ons waardig om bekleed te word met 'n wit kleed. Baie kosbaar. Dis een van die beloftes van die Here. En dan sê hy in vers 5: Wie oorwin sal bekleed word met wit klere. Ek gaan vir jou 'n wit kleed gee. En ek sal sy naam nooit uitwis uit die boek van die lewe nie. En ek sal sy naam bely. So is drie dinge. 1. Ek sal vir jou wit klere gee. Nou wit klere in Openbaring 7 vers 14 spreek van saligheid. Want toe hulle met wit klere, hy sê, wie sê die mense wat met wit klere aangetrek is? Toe sê hy, dit is hulle wat hulle klere gewas het deur die bloed van die lam. So jou wit kleed spreek van jou saligheidskleed, jou kleed van redding. En nou wil die Here, moenie jou saligheidskleed, jou kleed van redding bevlek met sonde nie. Hou jou kleed wit. Want as die bloed jou gereinig het en geef jou wit kleed, dan as jy gesondig het, dan jy bely dit, dan was die bloed die kleed en die kleed bly rein en wit. En dit is wat hier moet gebeur. Dan, ons gaan nie oor rituele en formalisme en om 'n getuienis na buite te hê, maar binnenkant is het swart en die Here kan baie duidelik sien wat daar aangaan. Nou, hier is drie beloftes. 1 is dat ek sal vir jou wit klere gee. 2, ek sal jou naam nooit uitwis uit die boek van die lewe nie. Vriende, dit is seker die grootste belofte wat jy ooit van God kan ontvang. As hy sê, ek sal jou naam nooit uitwis uit die boek van die lewe, en dis 'n belofte van God aan jou, dan beteken dit, jou saligheid sal ewig voor my staan. Jy sal nooit verlore gaan nie. Jy sal nooit hel toe gaan nie. Jy sal nooit deel hê aan die tweede dood. Die ewige poel van vuur. Jy sal nooit daarin deel hê. So, een van die wonderlikste dinge wat jy ooit by die Here kan hoor, as jy dames in die boek van die lewe. Jy weet, en toe die disippels by die Here kom in Lukas 10, hulle sê, Here, selfs die duiwels is ons onderworpe. Toe sê die Here, jy moet eerder bly wees, jy naam in die boek van die lewe geskryf is. Ek wil vir jou sê, as daar iets is waar jy wil bly wees, en behoort bly te wees, en oor bly moet wees, is as jy weet, jou naam is in die boek van die lewe, van die lam van God. Wat 'n wonderlike voorreg. En die derde ding is, ander woorde, hierdie belofte sê, jou saligheid sal nooit in die gedrang kom. En ander woorde, as jy gewas is deur die bloed van die lam, en jy het saligheid ontvang by die Here, solank jy jou kleed skoon hou, rein en heilig voor die Here lewe, sal jou saligheid nooit in gedrang kom voor God. Dis die belofte. Naam sal nooit uitgewis word. En dan derde sê hy, wie oorwin, sy naam sal ek bely voor my Vader en voor sy engele. Op 'n ander plek sê hy, voor sy heilige engele. So ek het 'n vraag. Word jou naam in die hemel genoem? Was jou naam al ooit in die hemel genoem? Jesus sê, wie oorwin, ek sal sy naam voor my Vader en sy heilige engele noem. Wow! Wat 'n voorreg as die Seun van God voor sy Vader jou naam noem. Kan jy dink? En voor sy heilige engele sê, kyk na my kind. Kyk hier na my kind. Kyk hier na my disipel. So die gelowiges in die gemeente, hulle kan nie gemaklik raak in hulle geestelike lewe, want hulle mag dalk ontnigter word in Sardes. En dan die 6de brief, die tweede laaste gemeente in Philadelphia, en nou kan jy weer sien waar toe gryp het terug vers 7. Dit sê die heilige, die waaragtige, wat die sjetel van David het, wat oopmaak, niemand sluit nie, hy sluit en niemand maak oop nie. Ek ken jou werke, kyk, ek het voor jou geopende deur gegee, en niemand kan dit sluit nie, want jy het min krag en jy het my woord bewaar en my naam nie verloon nie. En kyk, ek gee die sinagoge van die Satan, van die wat sê dat hulle Jode is, nie is nie, maar lieg. Ek sal maak dat hulle kom en voor jou voete neerlig herken dat ek jou lief gehad het. Omdat jy die woord van my leidsaamheid bewaar het.
sal ek jou ook bewaar in die uur van beproeving wat oor die hele wêreld kom, om die bewoners van die aarde op die proef te stel. Kyk, ek kom gou, hou vast wat jy het, sodat niemand jou kroon kan neem. Wie oorwin sal ek 'n pilaar in die tempel van my God maak, hy sal nooit weer uitgaan, en ek sal op hom die naam van my God skrywe, die naam van die stad van my God, die nuwe Jerusalem wat uit die hemel neerdaal, en my nuwe naam. Wel, hier is die ding, Philadelphia, die naam Philadelphia, was een klein gemeente, maar het was een lewenskragtige gemeente. En die gemeente, die naam Philadelphia beteken broederliefde. So hier is een klein gemeente, maar die liefde van Jesus is onder hierdie klompie mense. En so wat die Here doen is, hy sê vir hierdie gemeente een paar dinge. Hy sê, kyk, ek het die sleutel, ek is die waaragtige, ek het die sleutel van Dawid, wat beteken heerskappy, koningskap, ek kan oopsluit en ek kan toesluit. Ek kan dit doen. So julle hoef nie te dink dat julle het die krag om dit te doen, of dat julle het 'n gebrek aan die krag om dit te doen nie. Ek is die een wat die deur oopsluit. Ek is die een wat die deur toesluit. Hy sê, maar ek gee voor jou 'n geopende deur vir die gemeente. So, 'n gemeente wat klein is, hoef nie in hulle self te dink, maar ons maak nie 'n impak in die wêreld nie. Die Here sê, ek kan vir julle, en het is wonderlik dat as daar liefde is, dan is daar harmonie en vrede en eenheid, dan kan die Gees van die Here werk, en as God 'n deur oopsluit, sal niemand die deur toemaak. So hy gee vir die gemeente 'n geleentheid tot getuienis, 'n geleentheid om die wêreld te bereik, om 'n geleentheid om uit te reik. Hierdie gemeente, wat die broederliefde gemeente is, het 'n geopende deur ontvang. En vir hulle sê die Here, hy sê, en dit is ook 'n profesie vir die gemeente, ek sal bewaar in die groot beproeving wat oor die hele wêreld gaan kom. So vir hulle wat die Here liefhet, sê die Here, ek gaan jou beskerm vir wat in die wêreld gaan gebeur. Wat my aangryp is waar die Here sê in vers 11, ek kom gou, hou vas wat jy het, sodat niemand jou kroon kan neem. Kom sê die Here dit. Kom sê, is dit moontlik dat jy jou kroon kan verloor? Hoekom waarsku die Here jou? Hoekom sê hy dit? As dit nie kan gebeur nie, dan is dit mos nie van toepassing om het te sê nie. So die feit dat die Here sê, hou vas wat jy het, met alles wat jy tot jou beskikking het, sodat niemand jou kroon kan neem, beteken dat as jy nie waardig is om die kroon te ontvang, omdat jy nagelaat het, en daar is by my en jou nalatigheid te vinde, dat die Here die kroon vir iemand anders kan gee. Dit sal 'n vreselike ding wees. Om te dink dat die kroon, en dit het natuurlik ewigheidsimplikasies. Ek bedoel, jy kan vir my sê, wel, is dit so belangrik, solank ek in die hemel is en ek is gered. Nee, wag een bietjie. Kyk, dit gaan nie net oor om gered te word in die hemelse poort te kom nie. Wat gaan jy doen vir die res van die ewigheid? Hoe gaan jy lewe vir die volgende 100 miljoen, biljoen jaar in die hemel? In die nuwe Jerusalem? Op die nuwe aarde? As jy nie 'n kroon ontvang, kan jy nie regeer en heers saam met die Here nie. So jou en my stukkie lewe op aarde het hierdie geweldige ding. My lewe op aarde bepaal nie net waar ek die ewigheid gaan deurbring nie, dit bepaal hoe ek daai ewigheid gaan deurbring. In die koninkryk van die Here. Dit het geweldige implikasie om te dink 'n paar jaar van my lewe, 'n paar maande van my lewe, 'n rukkie van my lewe op aarde gaan ewige implikasies hê for all eternity. En nou waarsku die Here en hy sê ek waarsku jou. Hou vas, moenie laat gaan nie. Moenie jou greep laat gaan nie. Hou vas wat jy het. Wat het hulle? Hulle het liefde. Want hulle het die broederliefde. Jy het my naam nie verloon nie. Jy het my naam nie verloon nie. Jy het my woord bewaar en ek vind liefde. Met drie dinge wat ek by jou vind. Jy het my woord, hou jy aan vas. Jy het my naam nie verloon nie en jy het broederliefde by jou. Dan het jy 'n kroon. As jy aan God se woord kan vashou. As jy sy naam nie verloon nie en jy die liefde van die Here wat brand in jou hart en jou kleed is wit en hy's rein, dan is daar vir jou beloning. En dan kan niemand jou kroon van jou wegneem nie.
En dan maak hy die geweldige belofte, wie oorwin, ek sal hom 'n pilaar maak in die tempel van my God. In ander woorde, standvastig tot in alle ewigheid. As jy nou vast staan, sal jy wanneer ek kom, vir ewig 'n pilaar in my koninkryk wees. You will be a pillar. Standvastig in my koninkryk. En, sê hy vir hulle, en ek sal op jou skrywe die naam van my God. Nie die 666 van die antichrist nie. Maar die naam van my God. En die naam van my, die stad van my God, die Nieuwe Jerusalem. So ander woorde, as die naam van God op my voorhoof is, beteken ek behoort aan hom. As die naam van die Nieuwe Jerusalem op my voorhoof is, dan beteken dit daai stad is ook myne. En Jesus sê, en my nuwe naam. En my nuwe naam sal ek op jou skryf. Dit is 'n goddelike belofte. Om te dink, Jesus se nuwe naam, ek behoort aan hom. En hy behoort aan my. God se naam, ek behoort aan hom en hy behoort aan my die Vader. Die Nieuwe Jerusalem, die naam van die Nieuwe Jerusalem, ek behoort aan die stad en die stad behoort aan my. Wow, dit is een groot belofte. En dan het ons die laaste gemeente, Laodicea, en ons lees van vers 14, dit sê die Amen, die getrouwe en waarachtige getuie, die begin van die skepping van God. Ander woorde, ek praat met jou, en ek praat met jou in waarachtigheid, ek praat met jou in waarheid. Ek soek by jou getrouheid. Ek is die waarachtige getuie, ek weet wat gaan aan. Ek is die begin van die skepping van God en ek ken jou werke, sê die Here van Laodicea. Jy is nie koud nie, is ook nie warm nie, was jy toch maar koud of warm. Maar nou, omdat jy lauw is en die koud of warm is, sal ek jou met my mond spieg, want jy sê ek is ryk en het verryk geword en dan niks gebrek nie. Jy weet nie, dit is jy wat jy ellendig en beklanswaardig en arm en blind en naak is nie. Nou sê die Here vir hom, vir hierdie gemeente, ek raai jou aan, ek het vir jou 'n stukkie raad, om van my te koop goud, wat hier vuur gelouter is, sodat jy kan ryk word. Wit klere dat jy kan aantrek in die skande van jou naaktheid nie goed openbaar word. En salf om jou oë te salf, dat jy kan sien. Almal wat ek lief het, bestraf en tugtig, ek wees dan ywerig en bekeer jou. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. En as iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek na hom toe kom om te maaltyd hou en hy met my. Aan hom wat oorwin sal ek gee om saam met my te sit op my troon. Soos ek ook oorwin en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Wie oor het om hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Hierdie gemeente was die grootste in welvaart, die mees welgestelde van al 7 gemeentes. Was 'n ryk gemeente. In ander woorde, materieel het het goed gegaan. Hulle sou gesê, we are blessed. Ons het baie van alles. As ons gaan kyk ook wat alles in Laodicea gebeur, die feit dat die gemeente, daar was bankindustrie, en daar was wol en mediese skool, vir oogsalf en al die goeders. Maar nou, hier is die ding, die stad het nie water gehad, en by die tyd wat die water van die waterbron by die stad kom, was die water lauwarm, wat het gevloei het, deur die woestynagtigheid, en die Here kom baie duidelik vir hulle sê, maar julle is, dit is wat julle is, julle is lang warm. Die naam Laodicea beteken die regte van mense. Demokrasie. Vox populi, vox dei, is die Latijnse spreek. En vox populi, jy kan het hoor, vox stem, populi, die mens. Vox populi, vox dei, die stem van die mens het geword, dei, die stem. So wat die mens sê, vervang nou wat God gesê. Dis die stem van demokrasie. Los God uit die prentjie uit. Ons sal besluit hoe gaan ons te doen. En dit het tot gevolg, dat Jesus buite die gemeente is. Jy kan sien, hy sê, ek staan by die deur en ek klop. So hy is buitekant sy kerk. Hy is hier binnen nie. En hierdie gemeente is die Here buite die gemeente. Die gemeente sing hulle liedjies, hulle klap hande, hulle doen alles, en Jesus is hier daar binnen nie. Hy staan buitenkant by die deur en hy klop en hy wil inkom. Hy sê, ek staan by die deur en ek klop. Hy is nie eens daar nie. Hy is nie eens binnen nie. En die feit dat hy vir hulle sê, ek ken julle werke, en sy aanduiding by hierdie gemeente, want jy kan duidelik sien wat hier gebeur het.
Hierdie gemeente het hulle ywer vir die Here verloor. Hierdie gemeente het hulle geestelike waardes verloor. Hulle het hulle visie verloor. Hulle het hulle kleed verloor. Hulle het wêreldse dinge, hulle is ryk in wêreldse dinge, se dinge. Maar eintlik is dit maar net grootlik selfbedrog. Daar is nie geestelikheid. Daar hulle geestelik is hulle elendig. Hy sê, julle is beklanswaardig, julle is naak en blind. In ander woorde, geestelik is daar 'n geweldige tekort by hierdie gemeente. Nou vriende, dit is die beeld van die kerk van Jesus Christus wêreldwyd in die laaste dae. Dis hoe die kerk gaan lyk wanneer Jesus terugkom aarde toe. Jy kan daarvan verseker wees. Dis die kenmerk van die laaste kerk voor die wegraping. Die laaste kerk word gekenmerk deur die mens se gedagte en siening bo die van God. Dis wat hier aangaan. Die mens wat hy sê wat hy wil hê bo God se woord. So dis ook dan die refleksie van die laaste periode van die kerkera. En maar eintlik is dit ook maar die uitroep van demokrasie, nie? Want in werklikheid die wil van die meerderheid. En daar is 'n teks in die Bybel wat sê as die meerderheid verkeerd is, moenie agter hulle aanloop nie. Dink jy die meerderheid is altyd reg? Glad nie. Die Bybel sê, evenal is dit die meerderheid en hulle is verkeerd, moenie agter hulle aanloop nie. So, die wil van die mens, bo die wil van God. Die wil van die mens, bo die woord van God. Dit is maar typies wat ons hier sien. En Jesus se raad is, daar's 'n behoefte na goud, wit klere en salf by jou. In ander woorde, wat jy nodig het, jy het goud nodig. Geestelike. Wat jy nodig het, is jy het wit klere nodig. Heiligheid, geregtigheid en reinheid. En wat jy nodig het, is salf vir jou oë, geestelike insig. So Jesus sê, kom na my toe en ek gee vir jou geestelikheid. Kom na my toe en ek gee vir jou heiligheid en reinheid en waarheid. Kom na my toe en ek gee vir jou geestelike insig. Die probleem is, hy is nie by hulle nie. Hy is buitekant. En hier is 'n geweldige ding. Hy sê, ek staan by die deur en ek klop. Wat maak Jesus buite die kerk? Wat ek vir die ander ding sê, Jesus weier om binne in 'n kerk te wees wat so leef. Hy loop by die deur uit. En nou kom hy op 'n dag, en omdat hy, hoofstuk 1 sê, hy wandel tussen die sewe kandelaars, so daar kom 'n dag wat hy kom klop aan die deur. En nou sê die woorde, as iemand, een van julle, hoor wanneer ek klop. Hy sê, as iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek kom en met daai ene maaltyd hou. Jy moet die deur van oopmaak. En dan gaan ek met jou kom gemeenskap. Om maaltyd hou beteken ons gaan gemeenskap. We will have fellowship. Ek sal met hom maaltyd hou en hy met my. Aan hom wat oorwin sal ek gee om saam met my te sit op my troon. Nou laat ek nou vir jou iets sê. Jy gaan vir my sê hoe is dit moontlik? Ek gaan vir jou sê, is dit moontlik. 1000 jaar van nou af. 10000 jaar van nou af. Kan 30000 jaar van nou af wees. Daar gaan 'n oomblik in die ewigheid aanbreek. O ja, daar is telling van jare in die hemel. Gaan lees Openbaring 22. Dat die boom van lewe wat elke maand 12 male jaar sy vrugte gee. Daar is telling in die hemel, nie fout maak nie. Ons sal daarby kom, maar hier is die ding. Iewers in die verre toekoms gaan 'n engel by jou deur kom staan. Waar jy bly. En vir jou sê, kom asseblief saam met my. Die koning wil jou sien. En jy gaan saam met daai engel. En hy gaan sê, jy moet jou beste bring wat jy het. Vandag.
is jou dag. Jy gaan sê, vir wat? En hy gaan sê, het jy vergeet? Het jy vergeet wat staan in Openbaring hoofstuk 3? Jesus het gesê, wie oorwin sal saam met my op my troon sit. En vandag is jou dag. Wow. That's what's gonna happen. Die troon is nie groot genoeg dat biljoene mense op hom kan sit. Maar Jesus sê nie iets en doen dit nie. As jy 'n oorwinnaar is, sal jy geroep word om op sy troon te sit, soos wat hy saam met sy vader op vader se troon gaan sit. Dan wil ek net by sê, die belofte sê, hy gaan saam met vader op sy troon sit. Don't change the Bible. Dit was nooit die belofte nie. Die belofte is, jy sal saam met my op my troon sit. Dis die beste plek om te sê, amen en jy het gemis. Kan jy dink, wanneer hy engel jou kom roep, en hy sê, dis jou beurt. Wow. En jy sit by hom daai dag. En jy en hy saam. Wow. En allemaal wat daar kom, sien jou daar sit. En Jesus sê, oh, is my disipel gewees. Wie wat het hierdie een vir my gedoen? Mense, dis die kerk. Dis die beloftes aan sy. Jy weet, al 7 gemeentes het allemaal een belofte. Elke een het sy beloftes. En wat treffend is, hy sê van elk ene aan hom wat oorwin, nie aan die gemeente wat oorwin nie. Hy praat met elk een van ons. Hy sê aan hom wat oorwin. So die Here, hy kan in groot geheel praat en dan skielik kom hy en hy praat met die individu, hy praat met jou. Hy praat met jou, en hy sê, aan hom wat oorwin. Eindelijk vind ek dis 7 keer in al 7 briewe, in al 7 gemeentes, het blyk toe vir my, by het einde van die dag, leer die ones toe al die tyd by, toe nie die pastoor nie, toe nie by die kerkraadslid, toe nie by my vrou nie, ook nie by my man nie, ook nie by my kind nie, het leed toe die hele tyd by my, aan hom, wat oorwin.